Goeienaand en baie welkom by Vanaand se Woord. Jy is ingeskakel hier, dit is donderdag aand net na 6 en dit is ook my voorreg om Vanaand se Woord met julle te deel. Vanaand wil ek 'n bietjie praat oor wanneer Jesus intree, gebeur die buitengewone. Maar voor ons begin, kom ons sluit met ons oë. Maar Vader, dankie dat ons net kan stil word, Here, en U kan erken as God en Koning, Here, en dankie vir die voorreg wat ons het vanaand om U woord te kan hoor. Vader, dankie, Here, dat U kosbare saad in ons harte saai en dat U dit op die regte tyd sal laat opkom, Heilige Gees, en dankie dat U by elke persoon stil staan, wat U luister vanaand, en Here, dat U ook werklik hierdie saad sal water gee, and that you also cause revelation and understanding for us to come forth in and through the knowledge of Christ, in Jesus' naam. Amen, amen. So, ons skrifgedeelte vanaand kom uit Johannes 2, vers 1 tot 11 uit, en dit gaan juist oor die bruilof in Kana eintlik, waar Jesus sy eerste wonderwerk gedoen het, nee. Nou hierdie verhaal lyk en klink baie eenvoudig, maar dit bevat eintlik baie diep geestelike waarhede. So waarmee sit ons hier so? Ons sit met 'n fees wat skeef geloop het. Nou, 'n bruilof of 'n troue, soos ons dit beter ken in moderne taal, is 'n plek van vreugde en is 'n plek van viering en is 'n fees van gemeenskap. En in hierdie tyd, spesifiek in Jesus se tyd, het hierdie feeste daar aangehou. Nou te midde van hierdie vreugde en hierdie fees ontstaan daar toe nou 'n krisis by hierdie spesifieke bruilof, want die wyn raak op. Nou vir my en vir jou mag dit dalk nou klein klink, maar in daardie kultuur en in daardie tyd was dit actually 'n baie groot skande, iets wat die familie se eer kon beskadig en die vreugde van die fees actually word bedreig, want hoe kan hierdie host, hierdie gasheer nou toelaat dat die wyn klaar raak? En is dit nie ook maar hoe die lewe vir my en jou werk nie? Dinge begin goed, dis vol vreugde, vol hoop, en dan onverwags so raak die wyn op, vreugde verdwyn, krag raak min, hoop begin afneem. Nou ons lees hierso in hierdie teksvers dat Maria bring die probleem na Jesus toe. Nou dit is baie interessant, want kyk, Maria sien die probleem, sy sien die probleem raak, en sy kom na Jesus toe en sy sê, hulle het nie meer wyn nie. Nou, sy probeer nie die situasie self oplos nie, sy bring dit na een toe wat kan help. En hier is 'n baie belangrike les, want wanneer ek of jy 'n probleem het, groot of klein, moet ons dit na Jesus toe bring. Want te dikwels probeer ons eers alles self regmaak of uitsorteer. En eers wanneer ons moed opgee of naby moed opgee is, dan draai ons na Jesus toe en sê, Here, help asseblief. Maria wys ons 'n beter manier. Sy gaan eerste na Jesus toe. Nou nog 'n punt uit hierdie teks uit is, ons moet vertrou, selfs wanneer ons nie verstaan nie. Nou Jesus antwoord daar op 'n manier wat baie afstandelik, ek weet nie of die regte Afrikaanse woord klink nie, want hy sê sy tyd het nog nie gekom nie. Dit klink of hy homself wil distansieer van hierdie probleem af. Maar Maria verloor nie haar vertroue nie. Sy sê vir die dienaars, doen net wat hy vir julle sê. Nou dit, my liewe vriend, is geloof in aksie. Want sy verstaan nie alles nie, maar sy vertrou hom volkome. Nou hoe lyk my en jou geloof, want vertrou ons net as dinge sin maak, of vertrou ons actually wanneer ons nie die uitkoms kan sien nie, vertrou ons dan werklik? Nou, gehoorsaamheid kom partykeer uit eenvoud uit, want hoekom ek so sê is, in hierdie teks sê Jesus vir sy dienaars om 6 klipkanne vol water te gaan maak, en baie ironies, want hierdie klipkanne wat hulle vol gaan maak, of wat hy vir hulle sê om te gaan vol maak, is actually gebruik vir 'n reinigingsritueel, nie vir drink nie. Nou dit lyk baie eenvoudig, of dit lyk nou as sinnelose taak, maar hulle doen dit, en hulle doen dit volledig, sonder om te kla, want soms vra God eenvoudige dinge van ons af. Hy vra, vergewe iemand. Hy vra bid, selfs wanneer ons nie lus is nie. Hy vra ons moet aanhou glo, selfs wanneer alles donker lyk. Nou hierdie dinge klink klein, veral as jy vir iemand sê, ek bid vir jou, dit klink klein. Maar dis juis in hierdie gehoorsaamheid, wanneer daar wonderwerke, of 'n wonder gebeur, né? En deur hierdie wonderwerk van die water na die wyn toe, is daar transformasie, want jy sien, wanneer hierdie dienaars water uitskep, het dit wyn geword. En nie sommer enige wyn nie, die beste wyn. En hier sien ons weer die hart van Jesus se bediening, transformasie. Want hy verander water in wyn,
Hy verander vrees in vrede. Hy verander skuld in vergifnis. Hy verander dood in lewe. Nou ek kan nou al vir jou sê, onverskrokke, met baie selfvertroue, vol geloof kan ek vandag vir jou sê, wat ook al jy voor sy voete bring, hy kan dit verander. Daar is geen twyfel daarin nie. Nou, ons sien ook dat Jesus se tydsberekening perfek is, nee, want as ons nou lees, dan sien ons in hierdie teks, die seremoniemeester is verbaas, want hy sê, die beste wyn word gewoonlik eerste op 'n bruilof bedien. Maar hierdie spesifieke wyn, hierdie wyn van Jesus is vir laaste gehou. Nou dit wys vir ons dat Jesus se werk nie net betyds was nie, maar dit is ook beter as wat ek en jy verwag het, as wat ons onsself kon indink. En soms raak ons geduldig, nee. Ons dink partykeer, God is laat of God het van ons vergeet. Maar hierdie verhaal herinner ons, hy kom altyd op die regte tyd. En wanneer hy kom, bring hy net sy beste. En dis 'n teken, dis beslis 'n teken van iets groters, want volgens die evangelie was hierdie wonderwerk 'n teken. Dis nie net 'n daad van hulp nie, maar ook 'n openbaring van wie Jesus werklik is. Want dit wys vir die mense by die bruilof, dit wys vir my en vir jou wat hierdie teks lees, dat hy is die seun van God, dat hy het mag oor die skepping en dat hy wel gekom het om nuwe lewe te bring vir my en vir jou. Nou, hierdie water van reiniging word wyn van vreugde. En dit simboliseer 'n nuwe verbond. Dit simboliseer 'n lewe van genade, nie net 'n lewe van reëls nie. Nou vanaand is die vraag vir my en vir jou, en hier is nog 'n einde een, want die vraag is actually waar is my en jou leë kanne vanaand? Want dalk voel jy leeg, emosioneel leeg vanaand. Dalk voel jy geestelik leeg of moeg. Dalk voel jy fisies moeg. Dalk voel jy vanaand sonder hoop. Nou, hierdie verhaal sê vir jou, bring jou leegheid na Jesus toe. Bring jou moegheid na Jesus toe. Bring jou emosionele toestand na Jesus toe. Want hy vra nie vir vol kanne nie. Hy vra vir beskikbare kanne. Kan ek dit weer sê? Hy vra nie vir vol kanne nie. Hy vra vir beskikbare planne. Nou, die realiteit is, die werklikheid is, hy kan nie en hy wil nie werk met goed wat ek en jy wegsteek nie, maar hy kan wonders doen met dit wat ek en jy vir hom oorgee. Dit wat ons vir hom gee om mee te werk. Nou, die eerste wonderwerk van Jesus begin nie met iets groots of iets dramaties nie, maar dit begin met 'n behoefte by 'n fees. Dit wys vir ons, hy voorsien, hy gee om, hy verander en hy bring verandering. Nou wanneer Jesus intree, word die gewone buitengewoon. Wanneer Jesus intree, word die gewone buitengewoon. En mag ek en jy, soos Maria leer om te sê, doen net wat hy vir julle sê. En mag ek en jy die wonder sien, wanneer hy die water in ons lewens na wyn verander. Amen, ek hoop rarig dat die Here vanaand met die persoon of persone wat nodig gehad het om hierdie te hoor, gespreek het, en dat jy jou hart sal oopmaak en sal toelaat dat die Heilige Gees jou bedien, en rarig met jou werk, en dat jy sal antwoord daar waar hy klop, dat jy sal oopmaak daar waar hy roep, en dat jy sal oorgee daar waar hy wil hê jy moet oorgee. Amen. Het is lang naweek, ek dink ons almal so 'n bietjie uit daarna, 'n bietjie rus, bietjie ons kanne refill, en ek bid rarig dat ons kan recharge in hierdie naweek en net weer die wêreld vierkantig in die oë kan kyk en in deur sy genade. Amen. Kom ons sluit net ons oë. Abba Vader, dankie Here dat ons net vanaand ons leë kanne voor U kan neerlê, Vader. En dankie Here dat U dit volmaak, Here, en dat U ons vul, Here. En al maak dit vir ons menslik nie sin nie, weet ons Here, U doen goed met 'n rede. Dankie Here dat U, soos U hierdie water in wyn verander het, dat U omstandighede in ons lewens kan verander, Here. Dankie Here, soos dat U hierdie water in wyn verander het, Here, U ook vir ons nuwe lewe kan gee, Here. En dankie dat ons weet 'n lewe by U is 'n lewe in oorvloed, Vader. Dankie vir wie U is, Here. Dankie vir U goedheid en U guns en U genade, Vader. En ek bid U beskerming oor elkeen van ons oor hierdie naweek. Ek bid Here dat U ons sal
help om te kan rus en te kan rustig wees en te kan uitrus, Vader, sodat ons ook, Here, kan opstaan en kan doen dit wat U wil hê ons moet doen. Dat ons kan gaan daar waar U wil hê ons moet gaan, Vader. En dat ons kan spreek dit wat U wil hê ons moet spreek. Dankie, Vader, dat ons weet U is totaal en al in beheer, Here. En dankie, Here, dat ons net kan oorgee en sê, Here, hier is my leekanne. Maak dit vol met U nuwe wyn in Jesus' naam. And Lord, we vow that all the glory, all the honor, and all the praise that we may ever accumulate in our lives be directly reflected unto You, because it's all about You, Jesus. En allemaal sê, Amen. Amen en amen. Geseënde aan verder. Tot ziens.